So lekker om hier op die groot ontbyt te kuier en ons hartjies klop, né? Want ons gesels vanoggend met Hartklop oor hulle Droomvanger liedjie en Cornel en Zannelie Viljoen hier by ons in die ateljee en hulle is Desember verlede jaar getroud. So hulle is nog pas op honeymoon fase. Goeiemôre julle twee. Ons is ja, Baie welkom. Ja. Baie dankie. Desember getroud. Sy perdekoop nie, né? Nee. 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 Dit is interessant hoe vinnig jy dit jou eerste gesê. Maar ja, sy is amazing. Ons is baie gelukkig. Ja, ons is bevoorreg. Ag, dis Baie wonderlik. Ja. Want ek sien op die oorspronklike vrystellings van die liedjies in 2023 was dit nou nog 'n ander van wat jy gehad het en toe is ek soos op 'n stadium toe sien ek, o, hier is nou al twee viljoentjies. Nou wonder ek of dit nou toevallig was en of daar toe nou 'n Ja, dit is heeltemal toevallig. Hulle het net toevallig by 'n hele bruilof ingeloop en getrou. Ek het baie van sy van gehou, ek het hom sommer gevat. Ah, dis fantasties. Was Toe kom jy sy. agter jou meer van Ek meer kan as net sy van. Exactly. Presies. Hoor julle, Hartklop. Julle duetgroep, vertel vir ons wie, wat, waar, hoe dit alles begin. Ja, dit het begin in 2022. Ons het ontmoet deur 'n vriend. Ek is so dankbaar daarvoor en ja, sy het my gekontak in 2022 en sy het gevra kan ek asseblief help met van haar liedjies. En ons het begin en ek is juis besig met my liedjie. Toe vra ek vir, hoorie, wil jy dit nie net saam met my doen nie? Daai tyd was ons nog nie Hartklop nie. En ja, en ons het so twee of drie liedjies uitgesit as Cornel, Wonder en Zan. Dit was ons die naam wat ons Stage names, ja. En toe sê sy, hoorie, hoekom maak ons nie ons naam Hartklop nie? En dis van daar af en dit het nogals vasgebly by ons. En Dis jou voorstel. Ek hoop jy kry die meeste van die geld as jy 'n gig doen. Ek doen, ek is die vrou, so ek moet meeste Sy van die geld spandeer kry. meeste van Dis die hoe dit geld. werk. As jy Meer iets meeste kry, van die gee jy net geld. as jy val daar, my engel. So ek het baie om te doen. Hoor hierso, ons bietjie praat oor daar's soveel mense wat dink musikante kan net musiek maak en 'n lewe maak. Dis ongelukkig nie vir almal die selfs vir meeste is dit nie die geval nie. Mens moet maar 'n broodwerkie hê. Jy moet broodgeldjie werkie. Julle probeer al wat julle kan om musiek voltyds te doen, maar dit is op hierdie stadium nog nie op die planke, op die kaarte nie. Nee. So ons moet nog 'n day job hê wat baie lekker is. Ons geniet ons werke, maar musiek is natuurlik wat ons Passie. die meeste geniet. Dis ons passie en ons is met musiek aan mekaar gesit. Dis ons taal wat ons praat, maar ja, ons moet nog 'n day job doen en ons hustle maar all over. Ons moet Mens maar moet maar. alles doen. Mens moet maar, ons is ook nie permanente aanbieders nie, snaaks genoeg. O, Dis O nee. Ja, nee, ons doen ook ander goedjies. Ander goedjies. Ja. Hoor julle musiekstyl? Hoe sal julle dit beskryf? Want ek sien julle werk so 'n bietjie van die 80s klanke in julle musieke in. So Ons doen, ja, ons is alternatiewe rock. Dis ons hoofgenre. Maar ons hou daarvan om 80s klanke in te sit en net te eksperimenteer. Ons praat eintlik toe ons hiernatoe kom. Ons hou daarvan, ons wil graag hê mense moet weet as hulle ons liedjies hoor, moet hulle weet, ah, dis Hartklop, want hulle het daai ingesit en hulle het so geskryf. Daai Daai klank, styl ja. en klank. En ons het al soveel gehoor wat mense vir ons sê, hoorie, ons hou van julle klank. Hoe doen julle dit? Ons kan eintlik hoor veral as ons live ook speel, dan sê hulle, "Jessie, ons hou van julle klank, dis anders." En ek dink dis wat ons klank bietjie uniek maak. Maar wat sou julle sê, weet, is die wenresep vir 'n duetpaar? Want daar's so baie mense wat duette sing. En baie keer voel dit net vir jou, "Oef, hierdie twee stemme." Ja, ek dink hulle moet Klink nie trou. lekker nie. Dis 'n redelike begin. Nou is dit ja. Dis dalk 'n eerste stap wie mag nee. Cornel, jy's baie slim. Ja. Kommunikasie, ek dink definitief. Ek dink jy moet weet hoe om met mekaar te kommunikeer en ek dink daar moet ook 'n tipe van 'n chemistry wees met musiek. Jy moet weet, ek dink almal moet 'n passie hiervoor. En ek dink as jy en ek dink kommunikasie definitief is 'n groot ding. Ons skryf baie lekker soms. Ons skryf alles, produce, so ons Cornel het my nou onlangs gewys hoe om ook self te produce. Ek love dit. Nou vat ek oor. So ek love it. Dit is so lekker. Dis 'n vroue ding. Nee, doen dit. Hoor hierso, nou ons praat hier net se liedjie Droomvanger. Waar kom die inspirasie vir die liedjie vandaan? Dit het begin, ons was eintlik besig met 'n ander liedjie en hierdie liedjie het ook half soos ontstaan. Hy was gebore saam met daai liedjie en ek het eintlik van die eerste liedjie gehou. Toe skryf sy die melody vir Droomvanger. Vir Droomvanger. En ons het hom geskep en toe hy nou klaar is, sê hy vir, hoorie, ek hou baie van, ek dink ons moet gaan vir Droomvanger, want dis 'n mooi boodskap. Die melodie was vir ons het ons aangeraak en dis hoe ons by hom gebly het. So dis waar hy gebore was. Ja. So wat wil julle met Droomvanger bereik? Ek dink die boodskap wat ons wil uitgee is net om, dit is 'n baie vry liedjie. Jy voel lekker vry, amper asof ons sing van klim in die kar, pak jou tas. Daai vakansiegevoel en ek dink net om half jou drome ook te volg. Just be yourself, volg jou drome, want dit is nooit te laat nie. En ek dink dis wat daai liedjie net gee, is daai vry gevoel, net om vry te wees. Wat is vryheid vir julle twee? Is dit om te gaan waar jy wil? Is dit daai reiselement, daai pak jou tasse en klim in die kar en gaan? Ja. Wat is vryheid? Is dit om jou opinie te kan lig by mense? Wat is julle vryheid? Ja, 100%. Ja, dis 'n goeie vraag. Ek dink dis 'n deel van vryheid, maar vryheid vir my is ook om gelukkig te wees in 'n huwelik of in 'n verhouding saam met 'n Jy vriend. sê al die regte goed vir op hierdie stadium. Well done. Nee. Well done. Ja. Baie punte vandag. So ek dink vryheid, ja, dit strek ver. Dis nie net daai pak jou tasse en gaan nie, dit is deel daarvan, maar as jy gelukkig is en jy kan jou tasse saampak en dan dit maak 'n groot verskil. Maar daardie vryheid moet julle nou nog geniet, né? Nee? Want as daar enige gesin en so aan is, dan is dit so bietjie meer beperk. François, moet nou nie jou hartseer op hulle afgooi nie. Hoorie, wat lê volgende voor vir Ja, so ons is, ja, Baie ons het 'n besig. paar optredes wat nou vir ons lê en wag. Ons is ook besig met so 'n paar nuwe liedjies. Ons is hierdie Saterdag by Hennies Boksburg. Ons is so opgewonde. Groot verrassings wat daar is. Ja, ons Ja, so mense moet 'n is draai kom maak en cool venue Ja, en dit is ons is ook by Aardklop die 3 Oktober. Tree ons daar op. En Baie dan ook by die excited. Kempiefees in Kempton Park die 31 Oktober. Nou lekker. Ja. Lekker, ek sien julle by Aardklop dan. Ja. Awesome. Dit sal gaan lekker great wees. wees, Kom ja. kuier saam met ons. Maar ons gaan hierdie Saterdag ons liedjie by Hennies optree en mense is welkom te kom en ons sien uit. Nou, Hoorie Zanli, maar waar is julle gestasioneer? Waar woon julle? In Boksburg. In Boksburg. So al die pad van Boksburg af. Okay, so dit Oosrand, van Oosrand af hiernatoe gery. Oosrand, ja. En dis darem nie so ver nie, so is lekker om 'n bietjie die kant toe te travel en vir julle te kom kuier. Ons geniet dit. Sjoe, julle baie voorspoed met Hartklop Baie dankie. en met Droomvanger. Baie Ons sien baie dankie. uit om te hoor hoe dit klink nou wat julle vir ons gaan sing en speel, want dit lyk my julle is so all in one band, né? Nee? Ja, Ja, dis Wat van alles self kan doen. Ons aanvanklik is ons net twee op die verhoog as ons optree, maar nou en dan kry ons 'n band wat soms kan speel. Dit maak dinge net bietjie voller en groter en klink net lekker. Ag, geniet dit. Love Dankie. it. Dankie vir die geleentheid. En geniet Aardklop. Waardeer. Sjoe, dis lekker Ag, ja, so op 'n Aardklop is fees altyd hoor. Dis sommer net 'n ander vibe. Ag, definitief. En tweede dan Zanli en Cornel Viljoen wat hier by ons gekuier het. Hartklop en hulle laat ons harte warm klop vanoggend. Ons gaan nou luister na Droomvanger. Bly ingeskakel.